Manne, dan gaan ons oor na die koerantberig gister. Ons moet daaroor praat, manne. Die dinge neuk in die Boland. Daar's klomp bewikkeling ons sit. Jy moet maar spoeg maar ons sit. Ja, die dinge neuk in die Boland. Ons het nou gister die gewraakte berig gesien daarso. Die hele Facebook was geflood, verstaan? En onthou hierdie joernalis wat daai berig geskryf het, ek ken haar. Is 'n baie deeglike betroubare persoon, verstaan, en jy weet, dis rapport. Dis nou nie die son, verstaan jy, wat dat alles sien en baie keer is die mekaar is nie. En in die berig lees ons ook, verstaan, praat van 'n klip. Maar wat vir my interessant was in hierdie ding, in hierdie verwikkeling laat vanmiddag, toe sien ek Kaapse Forum het ook nou op hierdie wa geklim. En 'n Kaapse Forum het blykbaar 'n skrywe gerig aan SARU se president. Want dit lyk my hulle is van mening dat hierdie ondersoek kan Boland self nie doen nie. Nou Dit is juis ek wil nou nie in die meriete van die ding ingaan, verstaan, en al die ding, al wat ek net vanaand hierso wil sê op die stel, coach, ek weet nie, jy wil nou iets gesê het? Nee, wat ek wil sê is, ek dink so 'n ding moet jy 'n onafhanklike forensiese ondersoek doen. Ja, dit is Dit is my gevoel. Ja, dit is wat Onafhanklike forensiese ondersoek kom 'n onafhanklike party en wat inkom en daai doen. Ja, jy sien, coach, ek dink dit is wat Kaapse Forum eintlik hierso vra, maar jy weet, ons het elke week hoor het ons goed gehoor. En maar ek het volle vertroue in die Boland bestuur, die president van Boland, oom Benny. Oom Benny het mos gesê, moenie my dreig nie, kom pad toe. Nou lyk dit my het die osse waar pad toe gekom. En ek reken is 'n man wat ek geleer ken het wat nie bang is nie. Wat sterk staan. En ek glo regtig dat is nou tyd vir leierskap in Boland. En sonder om nou 'n klomp goed hier vanaand te sê, kom ons gee Boland die geleentheid om te reageer op die beweringe wat in die koerant is. Ek weet nie hoe die ding gaan uitspeel met Kaapse Forum wat nou 'n versoek gerig het na SARU toe nie. Maar kom ons kyk, dalk môre kom maar 'n persverklaring van Boland af. En laat ons kyk wat ons moederliggaam doen. En tot tyd en wyl daai beweringe nie getoets is nie, moet ons maar altyd die mense wat beskuldig word die voordeel van die twyfel gee. En in die geval glo ek wil ek glo dat Boland na die beste van hulle vermoë hierdie ding gaan uitsorteer. Coach Brian. Ja, ons het ek dink ek het gestaan na Proppie geluister en ek het al moet af nogal so Proppie Reda ja, ek dink ons kan enigiets goed uitlaat hier nie, want ons het nie met die feite nie. En ek dink dat dit nou in die verlede is daar gesê oor die rumors. Bring die goed tafel toe, laat ons kan sien. En niemand het die goed tafel toe gebring nie. So dis hoekom daar nie kan aangewerk gewees het, want as jy hier sit ons nou moet volgens wat ek gehoor het konkrete stemnotas en nou kan daar mos nog werk gemaak word. Dan ja, ek stem met jou saam, kom mos gee vir Boland die geleentheid om sy ding te doen wat hy moet doen. Hoe sê Muller altyd van as jy hof toe gaan, dan jy is nie skuldig voordat jy nie skuldig bevind word nie. Dis wat Muller sê. Nou ek doen Muller 'n polisieman of ja. Hy is 'n bewaarder, man, hy pas hulle op wat toegekap is. No, so ja, ons het, maar wat 'n feit is, dat ek vanaand moet sê, wat 'n feit is. Dinge is net nie reg ten opsigte van die skeidregters in Boland nie. En ons gaan nie praat oor WP nie. Ons praat nie oor SWD nie. Dis ons unie, ons trotse unie. Dinge is net nie reg nie. En as ek nou weer terug gaan, en ek is nou nog kwaad. Nou nie vloekie so nie, man. Maar as ons gaan kyk, Selfs by skool. Nee, ja, by skool, ja. Dat is net te sê, ek bedoel, ek gaan nog nie dinges maak nie, dat skeidregters blatant skelm is. En hulle knippies op blerrie oog om te erken hulle is skelm nie. En ek wil nou nie afgaan op die game van Stanford in Caledon. Daar kan ek al 'n blerrie gun gevat het en Van kwaadheid. Ja, kan ek al 'n jongen se Dis kop juist geskiet hoekom het, ek ja. Verstaan? Ja, maar jy sien, ja, maar jy sien, Dis nee, juist hoekom ek sê. Maar sit nie. Maar sorry gou, man. Maar sit nie, jy weet, en dis wat ek altyd sê is, die coaches, nee, sit hoeveel in. Die players sit in, die bestuurvoorsitter sit in. Daar kom een blerrie pes. Daar kom mors hy alles op. Ja, maar jy sien, Brian, die ding is dit, ons is, ag, ek almal kwaad en ek het ook al baie keer langs 'n veld gesien sit, dan sê ek myself, "Joh, kyk wat hier gebeur." Maar soos Pres Benny altyd sê, bring die bewyse. Vir u verstaan. Ons kon dit nooit die bewyse bring nie. Nou Ek blyk dit stem saam. vir my te lyk daar is 'n joernalis, verstaan, by Rapport wat 'n bewys het, verstaan, van moontlike Ja, right. Dis hoekom ek dink dit sal baie meer geloofwaardig wees as 'n onafhanklike forensiese paneel die saak hanteer. Maar nou gaan Daai is my opinie. Ja, dis jou Ek vat niks weg van Boland nie. Ek vat niks weg van Jy kyk so Saru nie, ek vat ja. niks weg van niemand nie, maar net ek dink sekere goed moet maar independent gedoen word. Ja. Kom ek sê gou, ons sit. Vir my is dit belangrik. Die goed is nog geopenbaar. Tyd. Kom ons praat oor tyd. Wanneer gaan die goed nou aandag geniet? En die ander ding wat ek wil sê is, die goed wat nou van oor kooit geraak word, hoe beïnvloed dit Die top 12. die top 12? Sou daar mense is wat skuldig gevind word, wat gaan die outcome wees? Dis Baie 'n goeie vraag. Ek dink Boland Oh, nou, dis sal maar die ding ding wat reg doen. tussen ons sê. Verstaan? Maar ons weet, Boland sal die ding uitteer. Maar die vraag is, hoe lank? En wanneer gaan die ding begin? Ja, Brian, absoluut. Ek stem saam. Daar's klomp vrae wat in ons gemoed is, hoe die ding gaan uitspeel. Maar kom dat ons vir oom Benny hulle daar so by Boland die geleentheid gee, verstaan, om hierdie ding na die beste van ons almal uit te sorteer. Die beweerde stemnotas wat daar nou is, dit aan te vra by Rapport, dit te verifieer en dan van daar af te besluit wat gedoen word, verstaan. So ja, mense, ons het alweer hier gekom vanaand aan die einde van hierdie show. Dit was lekker gewees om met julle te gesels. Ons is in Riewe Waters hier so by Boland. Ons is almal angstig vir die top 12. Brand het nou net gesê, hoe gaan hierdie ding wat nou gister in Rapport was, hoe gaan hierdie ding nou moontlik impakteer op die top 12? Ons kan maar net hoop en vertrou dat ons wel 'n top 12 hierdie jaar gaan hê. En laat ons maar kyk wat ons leiers doen hierso in Boland. Hulle is ons leiers. Ons gekies deur die klubs. Of hulle nou verkeerd of reg is, laat ons vir hulle daarvoor respekteer. En ja, so van my kant af wil ek weer eens sê vir elke kyker vanaand wat ingeskakel is, is altyd great om julle te hê. Ons waardeer vir julle, want sonder julle is hierdie show absoluut niks. So van my kant af, Coach A, Brian, luisteraars, goeienaand.